Ek groet jy in die mooi naam van Jesus Christus. Almal wil seker weet hoekom het Rooi se baard. Hy kom nou uit Ukraine uit. En vir hierdie lesing net vir solidariteit aan Ukraine. Ek is lief vir Rusland ook, want ek is lief vir alle siele. Ek is lief vir Israel en ek is lief vir die Palestijnen. Want ek is 'n kind van God, so ek is vir alle kant lief. Maar oor dit wat daar aan die kant gebeur tans, staan ons in solidariteit met Ukraine. En ons dank die Here dat wonderwerke gebeur. Ukraine is soos 'n derde rugbyspan van 'n skool wat die swakstes in het. Maar hulle wen die eerste span. Dis wat daar gebeur. En dit kan net God wees wat dit doen. En daarom bid ek dat hulle president, wat tans president is, Zelensky, dit besef, dat Jesus die koning is. Halleluja! Nou ja, kom ons vra 'n vraag vandag. Kan 'n Christen nog sondig en terugval? Hier raak ek wedergebore, voor in die kerk gee ek my hart vir Jesus. Hierdie moet jy net opsom in 'n halwe A4 blad, hierdie deeltjie. Kan 'n Christen sondig, nou gee jou hart vir die Here, jy volg God, vir 3 jaar dien jy die Here, jy halleluja, jy amen in die kerk, jy eer God, jy gaan voluit vir hom. En op 'n dag gebruik jy tik. En dan skinder jy weer 'n bietjie kwaai. En dan is jy miskien 'n pastoor in 'n gemeente en die dame wat daar met die kollekte werk lyk pragtig. En die pastoor vat per ongeluk in haar hand. En later is die pastoor en sy in 'n verhouding. En daar val jy. En jy gaan saam met haar bed toe. En jy is in 'n motorongeluk dood die volgende week. Wat nou? Gaan jy hemel toe of gaan jy hel toe? God is die een wat besluit, maar volgens my wat ek die Bybel lees, kom ek agter jy gaan hel toe. Al het jy 60 keer gebedjies opgesê van bekering. Jy gaan hel toe, want jy het nie God gevolg nie. En jy het afvallig geword. Nou baie mense sê, dit kan nie gebeur nie. God kies 'n paar uit, die ander gaan hel toe. En die wat hy gekies het, kan doen wat hulle wil. En hulle gaan hemel toe. Snap. Wat die Here gesê het in 1 Petrus 1. Hy het uitgekies weens die voorkennis van God. God weet alles van die begin af. So hy weet, Ishan gaan my volg tot aan die einde. Dan het hy hom uitverkies. Voorkennis van God. Hy weet, Henry gaan hom kies. Hy weet, Dominique gaan elke keer sy op vakantie gaan strooi aanjaag. Dat sy nie gekies nie. Dis nie God wat loop, piekie piekie boy, gaan brand jy lekker in die hel. God is 'n wonderlike God, is 'n dierbare God, is 'n genadige God. God kies nie mense vir die hel. As jy kies om hel toe te gaan, dan gaan jy hel. Amen. Maar kom ons kyk, kan iemand terugval? Ja. Kom ons kyk in Handelinge 4. Ananias en Safira. Hulle lieg vir die Heilige Gees en hulle val dood neer. Handelinge 4. Ananias en Safira. Hulle lieg vir die Heilige Gees en hulle val dood neer. So. Kom ons gaan aan. So hulle was eers by die Here en toe klaar vallig geraak. Dan gaan kyk ons 'n bietjie. Petrus het saam met Jesus geloop. En Petrus verloon vir Jesus. En die hand kraai. Petrus het vallig geraak. En hy terugbekeer tot God. Maar kan 'n mens nou, saterdag aand gebruik jy dwelms, ek gebruik nou maar dwelms as 'n voorbeeld, sondag bekeer jy. Volgende woensdag weer dwelms, sondag bekeer jy. Dan weer dwelms, dan bekeer ek. Dan oreer ek, dan bekeer ek. Kan 'n mens so lewe lei? Nee. Hebreërs sê duidelik, jy wat die seun van God aan mekaar kruisig, vir jou bly daar geen redding meer later oor. Daai kan ek vir julle in detail verduidelik, hè? Kom ons lees 'n bietjie Johannes 21 vers 15 tot 17. Johannes 21 vers 15 tot 17. Toe hulle dan klaar was met die môreete, vra Jesus vir Simon Petrus: "Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief?" Onthou nou hierdie gebeur nadat Petrus vir Jesus verraai het. Na Jesus opgestaan het uit die dood uit. Naai, net voordat hy opvaar hemel toe. Seun van Jona, het jy my waarlik lief?
meer as hulle hier. Hy antwoord hom, ja Here, U weet dat ek U lief het. Hy sê vir hom, laat my lammers wei. Jy sal sien, Jesus vra hom 3 keer die vraag, want hy was 3 keer gevra, en hy 3 keer Jesus verraai. Ok, hy sê hom in vers 16, hy vra hom weer die tweede maal, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Hy antwoord hom, ja Here, U weet dat ek U lief het. Hy sê vir hom, pas my skape op. Vers 17, hy vra hom die derde maal, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die derde maal vra, en hy, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, U weet alles, U weet dat ek U lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape wei. Nou, hier het Petrus weer teruggekom by God. Petrus was afvallig om te Jesus verraai. Nou kom ons gaan so 'n bietjie verder. Handelinge 8 vers 13, skryf neer. Dit kan jy self gaan lees. En Handelinge 8, ja, vers 13 tot 25. Simon wil die gawes koop. Dit is eintlik 'n baie mooi verhaal. Miskien moet ek hom net vir ons vinnig scan, want dit is eintlik 'n bitterlike mooi verhaal. Handelinge 8 vers 13. Kom ons lees hom net gou. Want ek dink jy's party wat hom nog nooit gehoor het nie. Vers 13 tot 25. En Simon het ook self gelowig geword. So wat het nou gebeur? Simon bekeer. Simon raak gelowig. Dit beteken hy het bekeer. Kom ons kyk of hy afvallig kan raak. En nadat hy gedoop was, so hy het bekeer en hy is hy gedoop, het hy gedurig by Filippus gebly. En hy was verbaas toe hy die tekens en die groot kragte sien gebeur. En toe die apostels in Jerusalem hoor dat Samaria die woord van God aangeneem het, het hulle Petrus en Johannes na hulle gestuur. Hulle het afgekom en vir hulle gebid, dat hulle die Heilige Gees mag ontvang. Want hy toe nog op niemand van hulle geval nie, maar hulle was net gedoop in die naam van die Here Jesus. Hulle het hulle toe die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. En toe Simon sien, ek wil net noem, vandag word ons nou gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, want toe die Heilige Gees geval. So die story van nou net in Jesus naam doop, is nou iets van die verlede. Die Jesus only ouens kom aan mekaar met dit, en die ander sekere kerke kom aan mekaar met dit, jy mag net in die naam van Jesus doop. Hulle het in die naam van Jesus gedoop, want die Heilige Gees het nog nie geval. Toe kom die Heilige Gees, nou doop jy in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Ok. Hulle het toe die hande opgelê en hulle die Heilige Gees ontvang. En toe Simon sien dat deur die handoplegging, dis hierdie ou wat nou net bekeer het, van die apostels die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied. Hy hoor hulle praat aan ander tale toe die Heilige Gees ontvang. En hy wil ook dit doen aan mense en hy bied geld aan. Hierdie bekeerde ou, as ons hier ook partykeer bekeer en raak ons skielik so bietjie op 'n dwaalweg. Toe ek nou in Ukraine was, dan veg ek heeltyd in my kop. Jy mag nie haat nie. As sien ek hy kindertjie stikken, dan praat ek met 'n kindjie, weet, die kindjie teken 'n kat daar voor ons. Ek wil die stories vertel nie, want ek raak emosioneel oor dit. Teken 'n kat. As sit hy kind in die banker en teken die kat. En dan vraag ek, waar is jou mama en papa? Papa is by die oorlog, mama weet ek nie waar. Ha? Dan dink jy, Putin, kry ek jou, trap ek jou kop vir jou plat. En dan besef ek weer, maar ek is kind van God, ek moet bid vir Putin ook vir sy redding. Mense, 'n kind van die Here kan maklik 'n kind van die Here wees in 'n kantoor, afgesonder van niks. Maar as jy is waar die tye die teer slaan, as dit 'n ander ding om kind van God te wees, dan kom dit prakties. Jou in die kantoor, ek wonder, het hy al by die punt gekom? Want hy het geen tribulations, hy het nie worries. Maar hoor gou, Simon bied geld aan en sê, gee aan my ook hierdie mag, sodat elkeen wat ek die hande oplei die Heilige Gees kan ontvang. Kom ons hoor wat sê Petrus vir hom. Hierdie is Nuwe Testament, mense. Is nie Ou Testament. Hierdie is Nuwe Testament. Wie was Petrus? 'N apostel. Petrus was 'n evangelis. Petrus was 'n pastoor. Petrus was 'n sendeling. Kom ons hoor wat sê Petrus vir hom. Onthou hierdie ou is bekeer, hy loop saam met hom. Dis soos ek en Werner geloop saam, ek bid vir hou, hy praat in tale, Werner sê,
hier is vir jou R5000 rooies, laat ek dit ook kan doen. Ek sal hom toe gedraai en sê, nee, weer nie, hoor nou gemooi, dit werk nie so nie, jy moet, kan nie die Heilige Gees se gawes koop nie. En Petrus het dit baie keer gedoen. Hy evangelist praat baie keer mooi en baie keer praat hy skielik. Hoor wat sê Petrus vir hom. En Petrus sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan. Nuwe Testament. Petrus draai na hom toe, hy sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan. Hy vervloek hom. Onthou nou, ons mag nie vervloek nie. Omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry. Hierdie man het nie gespeel nie. Jy het geen deel of lot in hierdie saak nie, want jou hart is nie reg voor God nie. Bekeer jou dan van hierdie boosheid. Hierdie man was bekeer. Hy sê vir my met hom bekeer van hierdie boosheid van jou en bid God of die gedagte van jou hart jou miskien vergewe mag word. Ons leer mis alles word vergewe. Hoor wat sê Petrus vir hom. Hoor maar by God of jy gaan vergewe word. En dit het in die Heilige Gees gesondig. En dit is iets anders. Want ek sien dat jy in 'n gal van bitterheid en bande van ongeregtigheid is. Hoor wat sê Simon. Maar Simon het geantwoord en gesê, bid julle tot die Here vir my, sodat niks van wat julle gesê het oor my mag kom. Hy dadelik droef uit. Hy voel sleg, hy bekeer, terug. Nadat hy lankkragtig getuig het, okay, dis die evangelie. Hier sien jy 'n man wat bekeer was, en hy het afvallig geraak. So mense kan afvallig geraak, maar hy het teruggekom by die Here. Oké, okay, kom ons gaan kyk. 1 Timoteus 4, vers 1 tot 5. So hierdie wat ouens vir julle sê, bekeer jou en daarna kan jy tik en doen uit wat jy wil, jy is gered, is strooi. En dan staan hulle by jou graf en dan vertel hulle hoe mooi kind van God was jy. Ek het nou 'n baie lelike WhatsApp gekry, net toe ek land. Ek het eers van die voorval geweet nie. Sê die vrou uit die ander land, baie dankie dat jy nie my broer gevat het hy. Hy is nou dood. Aan dwelms. Maar hy is nou op 'n beter plek. Hy is nie op 'n beter plek nie. Maar die tweede ding is, hulle het papiere gekry. Hulle het dit nie ingevul nie. So is dit my skuld of hulle skuld. Jy sal altyd op hierdie pad mense kry wat jou beledig, wat jou wil aankla. Ek ken nie eers daai ouetjie nie. Dis nie my kind nie. Maar hulle, Satan wil hê, ek moet skuldig voel, omdat hy doodgaan. Hoor gou mooi, jy kan nie bekeer en dan gaan jy en jy doen wat jy wil nie. Ek wil by dit iets noem. En nou gaan ek julle miskien confuse, maar by die tweede jaar se einde, wat die ou leer vir pastoor, aan jou, jy is amper jou tweede jaar klaar, dan moet jy 'n bietjie met jouself debatteer en in gebed gaan, en dan moet jy hierdie ding self met God uitklaar. Ek sê, jy kan nie bekeer en daarna gaan jy van die pad af. En dink jy gaan hemel toe nie. Maar ek wil vir jou verhaal vertel. 9 spirits drinkers woon my gemeente by elke Sondag. Hulle het my 10de betalers weggejaag. Want hulle stink. En hulle loop die mense. En sê die mense, ek moet hulle nie laat kom nie. En sê ek, hulle kom. Keer toe. Maar in elk geval, hulle bekeer een Sondag aand. En die andere oggend vroeg, drink hulle spirits met gif in, en al 9 sterf. Kan ek nou vir julle sê, hulle is hemel toe? Ek sê, hulle is hemel toe. Nou gaan julle vir my sê, nee, Rooies, nou verstaan ons jou nie. Jy sê, ons kan nie bekeer en daarna terugval nie. Dat is 'n genade tydperk, wat ek nie kan vir jou sê, hoe lank. Maar as jy vanaand bekeer, en jy is in die gewoonte van suip, en jy gaan nou nog by die huis, jy kry die een ou dadelijk laas hy, en die ander ou laas eers na 'n week. Ek glo daar is 'n genade tydperk, wat God jou hart ken, en weet wat aangaan, en hoe jy stoei. Daarom sê ek, die 9 is hemel toe. Maar een ou wat elke week tik gebruik, elke Sondag bekeer, elke week tik gebruik, elke Sondag bekeer, jy gaan dit nie maak nie. Jy hoor wat ek sê, jy moet nou hierdie ding uitdebatteer. Dan het ek 'n ander verhaal, amper noem ek sy naam, hierdie ou het 'n jaar lank by my bygewoon kerk. Ek het in 'n ou bottelstoor kerk gehou. Nou dit was 'n karaatsdeur wat jy inloop in die kerk.
Dan staan hierdie ou so 30 meter voor hierdie karaatsdeur. Dan mik hy hom. Dis reg so. Nou hoe kom dit op? Dan kom hy vir hierdie deur, hy gaan regs verby. Hierdie man het gedrink. Hy gaan staan hy weer terug. Dan mik hy, gaan hy regs verby. Totdat ek hom gaan haal en neersit. Nooit gevloek in die kerkie, nooit aangegaan nie. Hy het net so gesit, vir my genoem Omrooi. Hy was amper so oud soos ek, maar Omrooi. Maar weet jy, hoor nou baie mooi, hierdie man het die woord gehoor, maar hy het vastgesit, en voor sy dood, hy en sy vrou, toe vertel hulle vir my, hulle hier op, amper sê ek die dorpse naam, het hulle iemand met 'n kussing, haar man, vermoor, versmoor, en toe het hulle die plaas, en toe het hulle die plaas nou hulle uitgedring. En hulle vertel hierdie geheim van hulle, en toe begin hulle vrykom. Want as jy diep ding het, kom jy nie vry nie. Maar hoor hier, ons gaan nou in die begrafnis by, en hierdie ou, sê nou maar meneer A, gaan woon die begrafnis saam by, maar hy is gedrink. Nou wil hy ook blommetjies ingooi op die graf, op die kus, maar die kus het al gesak. Nou denk ek, yes, vandag laas ek jou, ek wil hy, jy moet val. Dat jy op die kus val, dat jy skrik. Nou kom hy, amper sê ek iets nou, nou kom hy, nou staan hy. Nou staan ek so, dat ek die mense keer. Ek wil hy moet val. Laat hy net 'n bietjie wakker raak, maar die ou, en hy staan so by die graf, en toe die ou gaan, toe keer twee om. Ek was so spyt. Maar daardie dag voel ek, en ek wonder deesdae, ek dink dit was die Heilige Gees, wat vir my sê, gaan sluit hom in die kerk toe, vir 3 dae. Ek sê vir my vrou, ek is so seker die Here sê dit, maar ek is te bang. Dood hy, is hier nie moeilikheid. Jy mag jy uit toesluit nie. Maar ek weet vandag, ek moes dit gedoen. Maar hoor nou, nou gaan loere kom deur die venster. Ek het hom so vir 2 ure toegesluit. Nou sit hy soos in die Roomse, voor my kansel. Sit hy maak, nou kom dop. So gaan ek op 'n uitreiking, toe ek terugkom, sê hulle vir my, hy is in die hospitaal. Hy is in 'n koma. Ek gaan na hom toe, hy is uit. Ek sien, hulle sê vir my, hy sal seker vanavond of so sterf. Ek bid, ek sê, Here, hierdie ou verdien die hel, maar ek vra hy. Ek weet, ons kan nie deur goeie werk om, dat hy sondag kerk toe gekom het. Maar jy weet, ek glo God beoordeel, alhoewel hy sê, alle mense is gelyk, is almal sy hart. Party mense het 'n werklike ernstigheid hier binne vir God. En dan saffer hulle met ietsie. Maar hulle het ernstigheid. Ek wil nou nie mense in 'n ding in praat en dan dink hulle, ok, maar dan is jy nie ernstig, as jy maar die dingetje hou nie. En ek bid, ek sê, Here, kan hy bykom? Ek sê, as hy dan klaar bygekom het, ons evangeliste glo in geneesing, maar dan moet jy hom vat. Voel ek hy dag. En wie jy maak sy oë oop, as pype in sy mond, ek sê vir hom, luister hier, nou kan ek maar sy naam sê, ek gaan jou nou na Jesus toe lei, maar dan gaan jy jou oog toe maak, en dan gaan jy gaan. Ek gaan nie nog die kans waag, dat jy weer uitkom en begin te drink. En hy wys vir my, dis reg. Ek bid, hy neem Jesus aan, en sy gesig straal, die sisters kom hardloop aan, wat gaan hy aan, hoe kom hierdie ou wakker? Ek sê, wees rustig, staan sommer net hier, kyk, hy gaan nou gaan. En hoor nou, evangelis bid mense gesond. Maar hier het die Here so gelei. En ek het vir hom gebid, ek sê, stuur vir Jesus groete. Na hy gebid. En hy maak sy oog toe en hy glimlag en hy gaan. By sy begrafnis het ek gepreek, dat die Here daar die loon, mense wat hy loon gee, wat hy eers, die een ou het in die oggend mense aangestel, om vir hom te werk in sy wingerd. Toe vat hy middag nog mense. En in die aand 5:00 voor hulle Chaila 6:00 toe stel hy nog mense aan. En toe hulle pay kry, toe kry hierdie wat 5:00 aangestel is dieselfde pay as die wat die oggend aangestel is. Toe sê die wat die oggend begin het, maar dis mos nou nonsens. Hoe kan hierdie eienaar van die winger, hierdie mense wat vanoggend gepay het ook nou pay, hierdie mense. Dieselfde pay. Toe sê die eienaar, dit mos niks met jou te doen. Wie ek wil wat gee. En dis hoe God werk. Die wat 5:00 ingekom het, kry dieselfde loon. As Putin
vandag bekeer, gaan in hemel toe, al het hy hoeveel kinders laat doodgaan. Is God nie wonderlik nie? God is verskriklik wonderlik. Hoe sê my dominee vriend, toe ek vir hom sê, dink 'n bietjie daaraan as Anton Zander Lawey wat die Bybel van die Satans geskryf het, sataniste, as hy 5 minute voor sy dood, hy is nou al dood, bekeer het, hy het toe nie, het die hemel toe gegaan. Kan jy dit imagine? So genadig is ons God. Toe kyk hy dominee vir my so toe sê, hey, die Here moet hom net so draai deur die helfe. Nou, dis hoe ek voel oor Putin ook. Maar God is so goed, hy wil red. God voel vanoggend dieselfde oor Putin as wat hy voel oor my. Hy wil red, hy wil genees, hy geef ons om. Hy is 'n genadige God, maar moet nie met kanse vat nie. Kom, ons sluit net hier af. 1 Timoteus 4, vers 1 tot 5, maar gaan net vers 1 lees. Maar die Gees, met die hoofletter Gees, sê uitdruklik, dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word. Ek wil dit weer lees. Sommige van die geloof afvallig sal word. Wat sê hy? Mense wat bekeer is, gaan afvallig raak. Jy wat sê, eenmaal gered, altyd gered, dis 'n leuen. Dis uit die put van die hel. Hy sê, sommige van die geloof afvallig sal word, en verleidende geeste en leringe van die duivel sal aanhang. So, duidelik, sê die Here in Openbaring, wie tot die einde toe oorwin, sal die oorwinningskroon kry. Ek het 'n vas wat ek vanoggend uitgeroep het, wat julle sal sien, en ek het die vers daar aangehaal van Matteus wat sê, wie tot die einde toe oorwin, nie jy wat tot Vrydag toe oorwin, en dan begin 'n suip vir 3 dae, en dan sterf nie, jy gaan nie oorwin nie, jy gaan nie hemel toe nie, wie tot die einde toe, op laerskool, ek weet nie, julle nie, of julle al die elektriese goed gehad het nie, hulle het 'n wolletjie gespan, as ons atletiek hardloop, en dan hardloop jy deur die wolletjie, nou met alle respek kan ek vir julle sê, ons was 6 in die klas, ek het nooit die geleentheid gehad om deur die wolletjie te hardloop nie, so daardeur wil ek sommer sê, ek was nou nie van die vinnigstes, lang afstand ja, maar dit het later eers gekom, maar deur die wolletjie hardloop, het ek maar, ek het gehoor, hulle skree hier achter, awesome, nou dink ek vir wie skree hulle awesome, maar sien ek die ander sit al, dan kom ek nog aan, so ek was nou nie van die vinnig gesê, maar ek het klaargemaak, prys die Here. Weet jy wat is 'n wenner, om af te sluit, 'n wenner is een, wat in atletiek bywoon, al kom jy heel laaste, maar jy maak klaar, eendag vir ander is gelag, hy gaan skryf, omdat hy sien ek doen toe marathonne, ek het marathonne gedoen, glo dit, nie met hierdie lyfie, maar glo dit, ek het nou maar net in 'n landmyn ongeluk gewees, dis ook om my lyf so lyk, en brandewyn en kook, maar hoor gou mooi, toe wil hy nou sy pa volg, en hy gaan skryf ook lang afstand in daai tyd, standaard 5, graad 7, hi mense, ek dink 5000, die kinders het al ice cream geëet, toen anders nog 3 laps oor, ek het hy kind so jammer gekry, hy hardloop, en hy skree, hy hardloop, almal, hulle eet al roomhuis, amper marag ete, maar weet jy wat hy klaargemaak, dis waar het gaan, leer julle kinders in julle gemeente pastore, om klaar te maak, al kom hy kind heel laaste, ek het 3de span rugby gespeel, ek dink ek het 1 keer 2de span gehaal, maar dit gaan ek nou nie sê, omdat ek so swak gespeel het nie, ek gaan dit sommer reguit sê, my oupa het nie skaap gegee vir die skool nie, dis die probleem, en ek was 'n buite-egtelike kind, die stigma daai tyd het kwaai in jou gekleef, by kerke ook, hulle wou nie eers dat ek gebesprinkel word nie, die lieflike NG Kerk, wat vandag man en man trou, en vrou trou, sê ek kerkie man, dis 'n gatelap, ek sê dit, en ek, julle ken my, ek praat nooit in kerkie, maar as jy man en man trou, en vrou is jy 'n gatelap, jy is nie 'n kerk nie, dis klaar, in die hoofkantoor van hulle doen dit, so dit is so, dit is nie 'n kerk nie, Jeremia 7 sê, hulle wat sê, tempel, Godse tempel, is nie te sê, dis Godse tempel, amen,
En hoor my mooi, ek is baie ernstig dat pastoore nie kerkname noem. Maar ek noem nie 'n kerknaam. Maar wat ek wil vir julle sê is, hulle wil my nie eers besprinkel het nie, want ek is buite egtelik. Is mos nie ek wat dit gedoen het agter in die vliegie? Ek het net uitgeklim. En ek weet nou nog nie wie is my pa nie. Hulle wil my pa hê in die kerk, dan sal hulle druppels op my kop sit. Ek het my pa nou nog nie gekry nie. Ek glo dis Donald Trump. Maar, kom ons sluit daar af. Die Here seën.